Shabbat shalom, hiermee 'n woord van bemoediging. Gaan jy dalk op die stadium deur 'n moeilike tyd? Jy verstaan nie hoekom nie. Jy moet weet, Abba Vader ontwikkel karakter in ons lewens en deur dinge waardeur ons gaan, as ons net daardeur sal gaan en sal volhard, as ons daardeur sal gaan saam met hom en sal volhard deur die proses. Dis ook van om die proses waardeur Abba Vader saam met jou gaan dan te vertrou. Vertrou Abba Vader se proses. Paulus sê in Romeine 5 vers 1 tot 5, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur Yeshua Messieg, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot die genade waarin ons staan. En ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukkinge lydsaamheid werk. En die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Paulus sê, ons moet roem in verdrukking. Nou, daar is twee Griekse woorde vir roem. In die eerste een word die meeste gebruik wat beteken om uit te blink. Dit beteken ook hoe Abba Vader skyn, en dit is wat jy sien as jy Abba Vader sien. Die tweede woord word nie so baie gebruik vir roem nie, en dit beteken om te jubel. So wat Paulus eintlik vir ons sê is, as hy sê ons roem ook in die verdrukking, is eintlik ons moet jubel of ons verbly in verdrukkinge. So wat in die wêreld maak dat verdrukkings ons laat jubel? En Abba Vader leer ons 4 sleutels in sy woord hoekom verdrukkings ons moet laat jubel en laat verheug. Nommer 1, verdrukking produseer volharding. Verdrukking produseer volharding. Yeshua sê in Johannes 16 vers 33, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Jakobus sê in Jakobus 1 vers 2 tot 3, ag dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Het jy dit gehoor? Die woord sê beproewings of verdrukkings produseer lydsaamheid, wat ook geduld beteken. So ons moet weet wat is geduld en of lydsaamheid, en wat is volharding en wat beproewings en verdrukkings is. Geduld is om te wag met vergenoegdheid. Geduld is om jou hart reg te hou terwyl jy wag vir iets. Wat is volharding? Volharding is om die geveg te veg en terwyl ek veg te wag met vergenoegdheid. Met ander woorde, volharding betrek 'n oorlog, 'n geveg of iets moeiliks. Hoekom? Want 'n beproewing is kort, maar 'n verdrukking is lank. Met ander woorde, volharding is 'n lang en 'n moeilike beproewing. En is dit nie so net so bemoedigende boodskap nie? Hoekom? Want is die eerste ding in Abba Vader se woord wat sê verdrukking produseer karakter. Daar is niks anders in Abba Vader se woord wat sê dit vervaardig karakter nie. Daarom volharding in hierdie moeilike tye produseer karakter. En Abba Vader leer ons 4 sleutels hoekom ons verdrukkings onsself daaraan moet jubel. En die tweede ding is volharding vervaardig karakter. Reg deur Abba Vader se woord is daar net een manier hoe jy karakter kan kry, en dit is deur te volhard. Vir my en jou om karakter te kry, moet ons deur 'n lang en 'n moeilike verdrukking of beproewing in jou lewe gaan. En volharding in hierdie lang moeilike tye is vashou aan Abba Vader wat karakter vervaardig. Dink byvoorbeeld aan die vrou met bloedvloeiing, 12 jaar. Al haar geld en wat doen sy? Sy het al haar geld bestee aan dokters en so, en sy besluit op Abba Vader se woord, sy gaan aan Yeshua se tzitzi vasgryp. Jy sien, ons moet stop om ons toekoms of ons situasies in ons lewens te manipuleer en Abba Vader toelaat om ons te bevorder en om ons te seën op sy tyd. So Abba Vader leer ons 4 sleutels hoekom verdrukking ons laat jubel, en die derde sleutel is karakter vervaardig hoop. Nou, karakter is wanneer ek tot aksie kom en die regte ding doen. Maar karakter is nie net wanneer ek tot aksie kom en die regte ding doen nie, maar ook hoe ek reageer wanneer dinge gebeur. So kan ek vra, het jy al die regte ding gedoen en die verkeerde gevolge gekry? Jy het dalk
iemand al gehelp en die persoon kom dan in opstand teen jou. En dis precies wat met David gebeur het. David het die regte ding gedoen, maar het gestoei onder verkeerde gevolge. En hoor gaga, hoop is nie dat Abba Vader jou sal verlos van jou omstandighede nie. Ek herhaal, hoop is nie dat Abba Vader jou sal verlos van jou omstandighede nie. Wat is hoop? Hoop is dat Abba Vader jou hand sal vat en saam met jou die omstandighede sal stap. Ons hoop is in Abba Vader en nie in ons omstandighede wat verander moet word nie. As ons hoop is in ons omstandighede wat moet verander, hoe langer ons omstandighede nie verander nie, hoe sieker word ons hart. En daarom leer Abba Vader ons vier sleutels hoekom verdrukking of moeilike tye ons moet laat jubel. En die vierde sleutel is, hoop produseer 'n goddelike aanstelling of goddelike afspraak. Hoe? Nou, ons allemaal gaan deur moeilike tye, ons allemaal gaan deur verdrukking, want ons is in die wêreld. En Yeshua sê, as ons in die wêreld is, gaan ons deur verdrukking of moeilike tye gaan. So ons allemaal gaan deur een of ander vorm van verdrukkings. En daardie verdrukkings produseer volharding in ons lewens. En as ons reg met 'n rein hart voor Abba Vader reageer, dit produseer karakter. En hierdie karakter sal hoop produseer en hoop sal 'n goddelike afspraak produseer. En dis presies wat Paulus ons leer in Romeine 5. David het hoop in sy lewe gehad en dit het 'n goddelike afspraak geskep vir hom. So 'n vraag is, weet ons wat is 'n goddelike afspraak? Dis 'n afspraak wat Abba Vader vir my en jou het op 'n spesifieke tydstip. En jy moet weet vandag, so het Abba Vader vir jou 'n goddelike afspraak. David het in sy moeilike tyd toe Saul hom vervolg het, David het sy hart reggehou, rein voor Abba, suiwer hart en skone hande. En omdat sy hart met Abba Vader reg was in die moeilikste tyd in sy lewe, het dit 'n goddelike afspraak produseer en dit het veroorsaak dat hy die vervulling van sy droom ingestap het wat Abba nog altyd vir hom het. En is dit nie genade onbeskryflik groot nie? Jy sien al vergeet mense jou en hou nie hulle woord nie en selfs besteel hulle jou. Abba Vader sal jou nooit vergeet nie en hy sal by sy woord bly en hy sal sy woord hou. Sy woorde kom nie leeg terug nie. So jy gaan dalk nou deur verdrukking of deur 'n baie moeilike tyd tans in jou lewe. As jy egter reg reageer, sal jy volharding ontwikkel en daardie volharding sal karakter produseer en daardie karakter hoop en die hoop 'n goddelike afspraak. En daarom sê Romeine 8 vers 28 ook, Abba Vader werk alles ten goede mee vir die wat hom liefhet. Vertrou die proses. Vertrou Abba Vader se proses. Trust the process. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie dat U alles ten goede uitwerk en dankie dat ons soos Yeshua ons waarsku, ons gaan deur verdrukkings gaan. Ons gaan deur moeilike tye gaan en dit is oukei want U gaan saam met ons deur diep waters. U gaan stap saam met ons deur die vuur. En dankie daarvoor, Abba. En dankie dat hierdie moeilike tye volharding kweek en volharding karakter en karakter hoop en hoop 'n goddelike afspraak wat U met elkeen van ons het. Dankie daarvoor, Vader. Dankie. Ons loof en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua HaMashiach se naam, die seun van Jotewawe. Amen. Shabbat Shalom.